Werkwoorde Graad 4. Jy het nog hier gekry. Sst. Wat is 'n werkwoord? Werkwoorde dui 'n aksie aan of veroorsaak beweging. Ons kan werkwoorde dus uitken as doenwoorde. Die belangrikste woorde in 'n sin in Afrikaans is werkwoorde, wat wys wat gedoen word en sonder hulle sou ons nie geweet het wat om waar te stel nie. Ons het 3 verskillende soorte werkwoorde. Hoofwerkwoorde. Dit dui aksie of toestand aan. Byvoorbeeld, hy eet sy toebroodjie. Eet is die werkwoord. Dan, die tweede werkwoord is hulpwerkwoord. Wys in watter tyd die aksie plaasvind. Byvoorbeeld, ek het my huiswerk gedoen. Het is die hulpwerkwoord. Dan laastens, koppelwerkwoorde verbind die onderwerp met 'n beskrywing. Byvoorbeeld, sy is mooi. Is die koppelwerkwoord. Dan, in hierdie aktiwiteit moet jy die korrekte werkwoord in die blokkie kies en die sinne voltooi. Skryf die werkwoord van elke prentjie hieronder. Graad 4 werkwoorde videoprojek. Vorm 'n groep van 2 tot 4 persone. Gebruik selfone, tablette of rekenaars met 'n kamera. Maak 'n video waar julle as groep werkwoorde uitbeeld. Byvoorbeeld, wys hoe iemand hardloop terwyl hulle sê, ek hardloop in die park. Gebruik enige app soos TikTok, CapCut of Facebook om die video te plaas. Dan afsluiting. Ons het ook teenwoorde tye van werkwoorde. Wat is teenwoordige tyd? Wat nou is? Byvoorbeeld, ek swem. So, swem is die werkwoord. Dan verlede tyd. Ek het geswem. So, die werkwoord in daardie sin is het. Toekomende tyd. Wat later aandui. Ek sal swem. So, sal is die werkwoord. Dan, dit is baie belangrik om verleders van werkwoorde en verskillende werkwoorde te leer, want dit help met taalontwikkeling en vloetheid. Leerders kan meer selfverseker en duideliker skryf en praat wanneer hulle 'n goeie begrip van werkwoorde het. Hulle het 'n makliker tyd om die verlede, hede en toekomstige tye te gebruik en te begryp. Dankie.